Hearts en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag begin ons met 'n baie spesiale reis deur 'n boek in die Bybel wat dalk anders is as wat ons gewoond is. Hierdie boek se naam is Klaagliedere. Dit klink dalk soos 'n groot, moeilike woord, maar eintlik beteken dit iets baie eenvoudig. Dit is hartseer liedjies. Ja, hierdie boek is vol emosies. Dit is vol trane en vol eerlike woorde. Maar weet julle wat maak dit so spesiaal? Dit wys vir ons dat God luister selfs wanneer ons hartseer is. Ons kernvers vir vandag is Klaagliedere 1 vers 20. Kyk, Here, en sien hoe swaar kry ek. Kom ons dink bietjie hieroor. Hierdie vers is eintlik soos iemand wat opkyk na God en sê: "Here, sien U my? Weet U hoe ek voel?" En die antwoord is ja. God sien jou. Hy hoor jou. Hy ken jou hart. Hierdie boek is geskryf deur 'n man genaamd Jeremia. Jeremia was 'n profeet en dit beteken hy was iemand wat God se boodskap vir mense gebring het. Maar Jeremia se lewe was nie maklik nie. Hy het gesien hoe sy stad Jerusalem baie seer kry. Die stad is vernietig, mense was bang en mense het gehuil. En alles het gevoel asof dit uitmekaar uitval. Kan julle dink hoe dit moet voel? Dit is soos wanneer jy bang voel en nie weet wat gaan gebeur nie. Jeremia het daardie pyn gevoel. En weet julle wat het hy gedoen? Hy het nie gemaak asof alles reg is nie. Nee, hy het met God gepraat oor sy hartseer. Soms dink ons, ek moet sterk wees. Ek moenie huil nie. Ek moet maak of alles reg is. Maar Klaagliedere leer vir ons iets anders. Dit sê jy mag hartseer wees. Jy mag huil. En jy mag vir God sê hoe jy regtig voel. God wil nie hê jy moet voorgee nie. Hy wil hê jy moet eerlik wees met hom. Wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God luister wanneer ons hartseer is. Jy hoef nie alleen te voel nie, want God hoor elke woord en selfs die woorde wat jy nie hardop sê nie. Tweedens hoef ons nie voor te gee by God nie. Jy hoef nie te maak asof alles reg is nie. God wil die regte jy sien. Laastens kan ons leer dat God naby is in moeilike tye. En wanneer jy alleen voel, moet jy onthou dat God eintlik die naaste is aan jou. Kom ons bid. Liewe Here, dankie dat U altyd luister, selfs wanneer ons stil huil. Dankie dat ons nie hoef voor te gee by U nie, maar net onsself kan wees. Help ons om na U toe te kom wanneer ons hartseer voel en troos elkeen wat vandag dalk seer het in hulle harte. Laat hulle weet U is naby. Amen. Daar sy maats. Wanneer jy weer hartseer voel, onthou, jy hoef nie weg te kruip nie. Jy hoef nie stil te bly nie en jy hoef nie alles alleen deur te maak nie. Jy kan net sê: Here, hier is ek. Ek voel seer. En hy sal luister. Tot volgende keer. Totsiens.